Wenk vandag vir die spesie ouens of wat nou wil spesie begin vang. Almal wil altyd 'n pop-up vang. Nou hier is een van die pop-ups wat vir my baie goed werk, veral by Middelburgdam. Nou die grootste probleem wat mense maak is hulle gooi 'n rig in, maar weet nie hoe lyk sy presentation nie. So hierso is nou 'n groot wenk hoe jy 'n pop-up gaan fish. Soos julle kan sien, daar's nie 'n split shot of tungsten putty op nie. Nou wil ek julle net wys wat maak hy as hy in die water lê. Die probleem is hy tel op. Soos julle kan sien, hy lê bo op die water. Hy kan nie hoër gaan nie. So jou rig gaan baie erg optel en dit gaan nie reg by jou voer lê nie en dis nie iets wat jy wil hê nie. Nou hier's 'n voorbeeld van 'n split shot soos ek julle daar kan wys. Nou gaan julle mooi sien hoe moet hy in die water lê. Plat op die bodem en hy tel glad, jou pop-up tel glad nie jou hoek van die bodem af nie. En dan almal vra altyd, hoekom, wat gebruik ons om groot visse vinniger te trek of om hulle te vang? Nou hierso is dit. Ek gaan in die water dit ingooi dat julle bietjie kan sien hoe lyk dit as 'n mens dit in water ingooi. Daar het ek dit ingegooi. Kyk klaar die wolk van die olie wat hy maak. As ons hier van die bo af kan wys, gaan julle sien die bubbles. En dit is iets wat die groot visse baie vinnig aantrek.